'n Man wat natuurlik alles kan vertel wat agter die skerms aangaan en boekdele oor die studente, is die regisseur van die Alabama Studentegeselskap, Pieter de Bruin, en hy is alreeds 11 jaar verbonde aan die Alabama Studentegeselskap. Pieter, julle tema vanjaar is fyn goud. Hoe het julle daarby uitgekom? Ja, Kobus, toe ons hierdie jaar audisies hou, toe het ons agtergekom, maar ons is eintlik baie streng op die studente en die ouens wat dit haal, is regtig die sout werd. En toe die ouens begin praat onder mekaar asof hulle fyn goud is, is hulle gedelf van die beste goud. En toe het ons besluit om dit as uitgangspunt te vat en dan 'n vertoning daarom te bou. En van daar af dan begin julle nou liedjies soek of liedjies skryf, verwerk. Wie doen al daai dinge? Jong, die taak hier is op my skouers en dit is nogal 'n uitdagende ding elke jaar, want jy moet kompeterend wees en jy moet relevant wees en jy moet gewilde goed soek. Nou, ons doen maar baie navorsing, ons gaan luister na nuwe goedes, ons gaan kyk weer na die ou goed, ons kyk of ons nie nuwe baadjies kan aantrek vir die goed nie en ons vra van ons eie studente om vir ons ook goedes te skep. En natuurlik elke jaar die stories van ou studente gaan uit, nuwes kom in en hulle moet nou eers weer geskool word. Ja, ons begin elke jaar van vooraf aan met 'n splinternuwe produksie, want dan bestaan die geselskap uit ou lede en nuwe lede, soos jy sê, en hulle ruil elke jaar.